Hammy deur Nathan Trantrau. Ek het die gedig 2 keer geskryf, want my ma het die eerste een gelees. Toe sê sy vir my, jy kan nie altyd goed skryf nie, hulle gaan my in die tronk opsluit. Het is by haar wat ek geleer, hoe om te hassel. Nie die gangster hassel nie, maar die vrou alleen sorg vir 6 kinders hassel. Die righteous hassel. My ma het my geleer om nie sentimental te wees nie. Die eerste ding wat sy gewoon het, was haar trouringe. My ma groet gangsters en kerkmense dieselfde, want sy het die kerkmense geken voor hulle gangsters geraak het, en die gangsters voor hulle harte vir die Here gegee het. My ma respek niemand of niemand nie. Sy roek pakkies eentjies 'n dag as sy het. En as sy nie het nie, dan tel sy toppakkies op en swaai vir ons pilletjies met die phoneboek. As sy heel dag nie geroek het nie, dan voel elke pap soos 'n man size het. My ma glo in niks en sy glo in alles. En jy sal nooit weet of sy lieg nie. Sy het vir my geleer hoe om te lieg en hoe om die storie te vertel en hoe om te worry. Die secret is om te gaan slaap. Jy worry beter as jy uitgerus is. Wat beteken die titel? Die titel Hammy verwys waarskynlik na die hoofkarakter of 'n bynaam, moontlik as simbool vir 'n persoon wat sekere eienskappe of ervarings verteenwoordig. Waarna wys die titel? Dit verwys na die sentrale karakter, moontlik die spreker of iemand belangrik is in die narratief. Wie is die spreker? Die spreker is nie die digter nie. Die spreker is die persoon wat lewenslesse wat by sy ma geleer het. Wie is die digter? Die digter is Nathan Trantrau, 'n Suid-Afrikaanse digter, bekend vir sy uitbeelding van binnestadslewe en oorlewingsstryd. 'n Tema is die boodskap in die gedig. Die 2 temas in die gedig is oorlewing en veerkragtigheid. Hoe word oorlewing in Hammy getoon? In die lyn het ons gelees, dit is by haar wat ek geleer het hoe om te hassel. Die moeder leer die spreker hoe om te oorleef. Die woord hassel word herhaal, wat wys dat oorlewing 'n daaglikse stryd is. Die moeder offer pas aan en vind maniere om klaar te kom. Nou goed klas, wat beteken hassel in hierdie gedig? Is dit net oor geld of iets meer? Watter beeldspraak kom in die gedig voor? Beeldspraak is wanneer die digter beskrywende taal gebruik om 'n prentjie in die leser se gedagtes te skep. Byvoorbeeld, die eerste ding wat sy gepon het was haar trouringe. Hierdie voorbeeld wys opoffering. Die moeder gee iets waardevols prys om vir haar gesin te sorg. Dit laat die leser simpatie voel vir die moeder se stryd. Nog 'n voorbeeld is, sy roek pakkies eentjies 'n dag as sy het, en as sy nie het nie, dan tel sy toppakkies op. Dit skep 'n realistiese beeld van swaar kry, wat wys hoe sy maniere vind om te oorleef, selfs wanneer sy niks het nie. Rymskema. Volg die gedig 'n rymskema. Hammy is in vrye vers geskryf, wat beteken dat dit geen vaste rympatroon het nie. In plaas daarvan om rym te gebruik die digter ritme, herhaling en alledaagse taal om vloei te skep. Byvoorbeeld, my ma glo in niks en sy glo in alles, en jy sal nooit weet of sy lieg nie. Geen vasgestelde rympatroon nie, maar dit vloei natuurlik soos spraak. Hoekom gebruik die digter vrye vers? Dit laat die gedig eg en persoonlik voel.
soos 'n gesprek. Dit pas by die rou, ongefilterde storievertelstyl van Kaps. Dit laat emosie en betekenis uitstaan sonder om deur 'n rympie beperk te word. Jy kan 'n refleksie doen. Dink hieroor voordat ons eindig. Watter les dink jy probeer die moeder haar kind leer?